Goeienaand almal. Hoop dit gaan goed met julle en dat julle 'n lekker week gehad het tot dusver. En vir die van julle wat weggaan met die wintervakansie, ek hoop dit is 'n fantastiese gesinsuittog en nuwe ervarings en die skep van herinneringe wat 'n mens eendag oor kan praat saam met julle gesinne. En vir die kinders, meneer wens vir julle net die beste toe vir 'n wonderlike vakansie. En onthou, die tweede helfte van die jaar lê voor, die derde kwartaal is 'n moeilike een, né? Ja, en dan voordat jy jou oë uitvee, is dit die vierde kwartaal en nou weet julle mos, teen daai tyd moet ons al lank al klaar gewees het met die syllabus. En die matrieks van Hoërskool Nico Malan, net die beste vir julle. Skouer aan die wiel, is amper verby, daar lê groot werk voor, maar ek wens julle alles wat mooi is en dat einde van die jaar Nico Malan die gewenste uitslae sal kry. Kyk wat julle kan doen, is die moeite werd. Nou ja, dames en here, vandag was dit nou my voorlaaste dag. Daar was 'n pragtige onthaal wat my kollegas vir my gereël het. Ek waardeer dit baie. Dit was so wonderlik geweest. En ja, en persentjies gekry en drukkies en ek het dinge gehoor van myself wat ek eintlik nie geweet het ja, bestaan nie. My skoolhoof het vir my 'n paar kwaliteite uitgelig van my karakter en ek het dit baie waardeer. Ek is bly dat hulle my so sien. En ja, 'n mens voel gewaardeerd as mense vir jou dinge sê. En ja, ek moes sê, ek het so 'n bietjie gebyt op die lippe en traantjies weggevee, maar ons is skotvry daardeur. Ek kon die afskeid hanteer. Ek is maar bekend daarvoor dat die trane sit maar redelik vlak. En ek het wil ek ook net hierso sê dat ek het 'n wonderlike ervaring by Hoërskool Nico Malan gehad. Jy weet, ek het 35 en 'n half jaar gelede aangemeld in Januarie 1989. En toe was Nico Malan was in gemiddelde plattelandse skool. En ek het 'n ongelooflike ervaring gehad by die skool. Ek het mens geword by die skool. Ek het baie geleer van die onderwys. Ek het baie foute gemaak, maak nie. Ja, ek meen, ek het foute gemaak en ek het geleer uit my foute. En ek kan onomwonde sê dat ek gevorm is as mens, deur my kollegas. Jy weet, 'n mens leer mekaar ken, 'n mens weet naderhand, jy ken naderhand die karakter saam met wie jy werk. Jy weet naderhand hoe mekaar, wil ek al sê, partykeer 'n bietjie op te vryf, en jy weet naderhand hoe om vrede te maak en om die vrede te handhaaf, en 'n mens weet ook naderhand hoe om mekaar se hand vas te hou en die lewe vir mekaar glad te maak, sodat die obstacles, soos die kinders sê, dat al die ou goedjies wat in die mense pad kom, dat dit makliker is om oor te kom, en partykeer weet jy hoe om die berg te gaan, partykeer weet jy hoe om bo oor te gaan, danksy kollegas wat jou hande vir jou sterk, jou arms vir jou hoog hou. En dit is wat ek ervaar het, en ek het dit ook gesien in die groei van die skool. 'n Skool groei nie as kollegas nie mekaar bystaan nie. En Nico Malan het van 'n gemiddelde plattelandse skool ontwikkel in die 35 en 'n half jaar in 'n spogskool. En vir al die laaste paar jare, afgelope 13, 14, 15 jaar, het Nico Malan, dit was net gegroei en gegroei en gegroei. En ek is verskriklik trots om te kan sê dat ek deel was van hierdie span. En dit is vir my lekker. Ek het al baie keer vir die skoolhoof ook gesê, vir meneer Lots, as ek inry by Nico Malan, dan voel ek so trots. Dis die skool waar ek my onderwysloopbaan uitgespeel het en waar ek geleer het om onderwyser te wees, al het ek foute gemaak. Ja. So, ek het 'n ongelooflike waardering vir my kollegas. Een in elk van hulle. My skoolhoof, meneer Lots, het 'n ongelooflike goeie leiding gegee. Dis 'n man wat die grense stel. Jy weet presies hoe jy moet stap. Jy voel veilig. My onderhoof, meneer Olivier, wat maar baie daar moes luister na wat ek te sê het. En so partykeer as ek so 'n bietjie geswets het, het hy maar seker sy ore toegedruk, maar dit was deel van die groeiproses en waar ek my frustrasies kon ontlaai, en 'n man wat my hand gesterk het wanneer dit gekom het dissiplinêre situasies wat ek nie altyd geweet het hoe om dit te hanteer nie, maar mense het ook geleer in die proses hoe om dinge te hanteer. En dan natuurlik al my kollegas. Daar's 'n paar van hulle met wie ek lang pad al saam gestap het vanaf 1990 af. Gerrit Pienaar. Sy vrou Soreta. Marley Foster, Nicola Bosch. En so kan ek aangaan, Marshall Lombard, wat ook al in die 90e jare begin skool het, 'n bietjie weg was en toe weer teruggekom het. Maar ek gaan nou 'n fout maak as ek begin name noem, want 'n mens jy kan nie 'n kollega uitlaat nie, want almal was deel van daai proses om van my mens te maak. Selfs die rugbymanne het van my 'n mens gemaak. Want hoekom? Ek het vir 13 jaar lank was ek langs die rugbyveld met noodhulp. Ja, met noodhulp. Ek weet nou al hoe lyk 'n middellyn en ek weet hoe lyk die pale en ek weet hoe lyk die rugbybal en ek weet daarom so min of meer wat 'n vleuel moet doen en die agterlyn en die vaskop en loskop en skram, al die goedertjies. Ek wil my nou nie uitgee as 'n kenner nie, maar ek het notisie geneem. Ja. So in elk geval, maar dit nou daar gelaat, ek het geweldige waardering vir my kollegas en ek gaan hulle mis. Dis 'n mens loop nie net weg van 'n skool af en sê, "Okay, nou gaan ek aftree" nie. Jy laat herinneringe, vat jy met jou saam, al laat jy mense agter. Maar hulle is deel van jou herinneringe. So ek wil vir my kollegas sê, vir een en elk van hulle, verskriklik dankie dat ek saam met julle kon werk. En baie spesiaal vir daardie kollegas wat voor my gesit het in die klas, vir wie ek kon onderrig, vir wie ek iets kon leer van die lewe, vir wie ek kon leer hoe om te leer, en uiteindelik het julle ook kom sit langs my en is ons op gelyke voet kollegas gewees. Maar nou wil ek vir julle my persentjies oopmaak wat ek gekry het. En ek is verskriklik opgewonde. Ek het spesiaal niks oopgemaak nie. En nou gaan ons kyk wat het ek gekry. En ek wil vir my kollegas baie dankie sê vir dit wat julle gedoen het vir die persente. Ek waardeer dit, maar nou gaan ons kyk. En die enetjie het ek oopmaak want ek moes hom aanpas. Nou synde dat ek nou 'n crossfitter is, het ek 'n baie mooi Nico Malan oefenhempie gekry. Ek het hom aangepas en hy pas perfek en hy gaan môre gaan hy gebruik word. Môre gaan ek in my Nico Malan hempie oefen. Sien julle? Môre gaan die crossfitters my so sien en so lyk die agterkant. Netjies, baie mooi. Daar is hy. OK, so dit is die een dingetjie wat ek gekry het. En hier is nog iets. Ha! Is die blou trui trots en daar's sokkies vir my. Mooi blou sokkies. Dit gaan ek alles môre aantrek. Ek is baie in my skik. Ja. En dan is daar nog, hier is 'n groot koevert. Kom ons kyk wat is hier in. Meneer Karstens. Ek is nuuskierig. Lyk my ek sal, hier is dit. Mooi kaartjie. Ha, kyk net daar. Lyk my hulle wil hê ek moet loop sit. Ja. Ag, mense het my kollegas alles geskryf. Liefste oom Cassie, oom het so 'n spesiale plek in my hart. Liefste kollega Cassie, ek het nie woorde om te sê hoe baie jy vir my as mens en as vriend beteken nie. Ons gaan jou baie mis vir jou unieke humorsin, menswees en uitwerking op ons junior se dissipline. Ja. Meneer Kaas se sosiale wetenskappe gaan nooit weer dieselfde wees nie. Meneer Kaas, dankie vir al die geselsies. Ons gaan meneer se grappies, slapies en paai etery baie mis. Cassie, ons gaan jou mis. Ek ken meneer nie baie lank nie, maar die tyd wat ek meneer wel ken, kan ek net goeie dinge sê. Dankie Kasparus Bart Keet vir wat jy al die jare bygedra het tot my lewe. Jy is so baie kosbaar vir my. Your Majesty. This is Marshall. Ek het daar altyd gesê, Your Majesty. Dit was so 'n voorreg om meneer te leer ken, saam skool te gee en by te leer. Nou moet ek omdraai. Storieverteller, wêreldkenner, grappieverteller, geskiedenisfundie, 'n wonderlike mens. Stefanie. Meneer Carson, so kom ons nou al in 'n baie lang tyd saam. Van standaard 8 in 1997 tot kollegas in 2024. Dis my kollega Anton van Kampen. Anton het ek ook in my koor gesing. Ek is baie lief vir hom. Wat kan ek sê, kollega? Vanaf 1990 tot 93 het ek saam met jou gewerk, toe weer in 2008. Dit is Soreta Gerrit, my kollega, die een van die ou houte se vroutjie. Ander een het geskryf, jy sal altyd onthou word vir die onnie wat gestaan het vir wat reg is. Goeie dissipline. Jou passie vir geskiedenis het my altyd geïnspireer, Leola. Meneer Cassie, dankie vir meneer se grappies en staaltjies. Ons gaan na meneer Verlang. Marisel en Jolene, dis die twee sissies op die personeel. Meneer se uniekheid sal my altyd bybly. Meneer se ongelooflike passie vir geskiedenis, stories en die lewe. Geniet elke oomblik en vertel die stories. Het oom Louis Vosloo geskryf. Ek sê vir hom oom Louis, maar hy is eintlik maar net 3-4 jaar ouer as ek, maar hy is oom Louis. Meneer is oud, maar nie koud. Ek het dit besef toe ons die Domtoring in Utrecht geklim het. Dis my kollega Teresa. In 2018 het sy vir haar suster in Nederland gaan kuier en ek het 'n besoek gaan bring in Nederland. Ek vir my vriende daar gaan kuier. En een dag toe sê ek vir haar, kom, en dan kom jy Utrecht toe, dan wys ek jou rond, want haar suster het toe nog op daai stadium skool gehou, en dan sit sy nou alleen, en sy weet nie eintlik wat, maar in elk geval, so het sy gekom kuier, en ek het vir haar die hele Utrecht waar ek studeer het, het ek vir haar gewys. Leef elke dag voluit, mag goedheid en guns u altyd volg, geniet jou aftrede. Meneer is 'n legende van Nikomalan, Andrew. Oom Cassie, dit was 'n fees om oom in die kothuitjies te leer ken. Koert. Liewe Kasparus, Hendrikus, Nicodemus, Tannie Raai, ek sal jou onthou vir baie dinge deur baie jare, maar veral vir die skrik maak. O, jende. Miranda, Skryf, wat 'n voorreg om saam met jou te kon werk. Dankie vir wie jy is. Ek sal altyd die stories tydens personeelvergaderings voor skool onthou. Meneer Karsens, baie dankie vir al jou opofferings en tyd aan Nico Malan. Meneer Lots, jy het die diep spore getrap en laat 'n groot leemte na 35 jaar. Ek persoonlik jou die pragtige spel en orgel klanke tydens jou begeleidings, dit sal hy mis. Ons gaan jou egter 'n geseënde en rustige, ons gun jou egter 'n rustige en geseënde aftrede saam met jou gesin. Nico groete, F.J. Lots is my skoolhoof. Lekker oom Kas, dankie vir die lekker chat, stories en lekker lag, AB. AB, ek gaan vir jou bliksem. Dit moes hy baie daaroor, ek hou jou dop. AB was een van die manne wat my altyd skrik gemaak het, en dan praat ek in tale, en julle gaan nou sien, ek gaan julle nog vertel. Iemand anders skryf, dis van Seiltjie, meneer, waar om te begin? Op skool, meneer se stories, en meneer het spesiaal scary stories vertel, net om my bang. Hy was in die koshuis gewees, in standaard 6, en toe eysterlong loop in die koshuis rond, en toe is meneer van Sail, Diwan van Sail, hy was toe nou graad 8, en ek het hulle eendag spookstorie vertel, en toe vra ek, wil julle nog stories? Ja. En hy sê, asseblief, nee, hy moet vanaand gaan slaap in die koshuis, en eysterlong loop rond in die koshuis. Meneer van Sail. En nou, deesdae is hy groter as eysterlong, as hy by 'n deur inkom, dan raak het so donker, jy sien net hierdie massiewe, groot, sterk jongman wat instap by 'n deur. Ag, dit is so lekker om die kinders te sien groei en uiteindelik kollegas te word, né? Liefste meneer Kassie, dit kom van juffrou Vermaak, Rietjie, juffrou, een van ons, my nuwer kollegas. Sy is nou getroud en sy is nou mevrou, sy was Rietjie Woelie, nou is sy mevrou Vermaak, maar sy moet nogal gewoond raak aan die Vermaak storie. Baie dankie vir al meneer se wyse woorde en meneer se verhaaltjies, sal dit altyd onthou. Geniet elke oomblik in oorvloed, sê my kollega Jeanette Visser. Christa Ferreira, my kollega in die kantoor. Meneer Karsens, klok asseblief mevrou. Ek het baie keer die knop druk, julle moet die klok onthou. Hoe laat lui die klok? Ons gaan weer mekaar mis, lekker rus. Marley, ek het vir Marley, wanneer, was dit 98, wanneer iewers het Marley ingekom op die personeel, toe sy bietjie weg en toe het sy weer teruggekom. Liefste kollega, jou staakies, grappies en kosbare lewenslesse sal ek altyd onthou. Dis 'n nuwe hoofstuk in jou lewe. Kleur dit in met nuwe ervarings. Jaco, meneer Nepgen, 'n ordentlike rugbyspeler van formaat. Hy het gekom van Diamantveld af waar ek begin skool hou het. En hy skryf my, wat 'n absolute voorreg was dit om saam meneer 'n pad te kon stap. Kom eet gerus weer by ons 'n paai en coke vir ontbyt. Meneer se staakies gaan gemis word. Meneer is 'n legende, meneer Nepgen. Jaco Nepgen. Hi Kassie, ai Kassie, wat sê 'n mens van 'n kollega van 30 jaar plus? Ek sê dankie vir jou wonderlike sin vir humor, jou ondersteuning by noodhulp, my SW kollega, en dat ek nooit oor die geskiedenis hoef te bekommer nie, vir jou empatie en ondersteuning toe dit met my swaar gegaan het, jou begrip en onvoorwaardelike opregte omgee. Ek gaan jou mis as vriend en kollega. Dankie, dankie, dankie. Geniet die aftrede. Hou aan lag en wees net die lekker mens wat jy is. Groete Gerrit. Een van die ou oute, Gerrit in 1990 ingekom, ek 'n jaar voor hom. En Erlanke, ek het nie vir haar skool gehad nie, maar sy was 'n leerling gewees, sy het in graad 8, standaard 8, graad 10 ingekom. Liefste meneer Kassie, baie dankie vir al die ou gat stories wat meneer met oorgawe vertel het. Baie sterkte op jou nuwe lewensreis, en kom van Rista. Loemerie, wat 'n besondere begaafde, fyn besnaarde mens. Dankie vir jou humorsin, Loemerie. Oom Cassie, ons gaan jou mis vir al die oulike staaltjies. Lyk my ek het net stories vertel die hele tyd. Geniet meneer se aftrede, Juffrou van As, dankie vir al die wysheid wat meneer oor die jare met ons gedeel het. Renardo. Juffrou Mens skryf, geniet elke oomblik van die nuwe fase, hou aan stories vertel. Reis na plekke, verken nuwe dorpe. Ja, en so gaan dit aan. Petro het ook hier iets geskryf, my een kollega wat ook al weer lang pad stap. Jy het elke oggend vir ons 'n storie vertel wat ons laat smile het. Jy is 'n baie spesiale persoon. Ek voel baie spesiaal na hierdie kaartjie, hoor? En ja. En dan Izetje wat binne die volgende 3 weke mamma gaan word, het geskryf, ons gaan oom mis vir al die oulike staaltjies, geniet die welverdiende aftrede en lekker CrossFit. En Jannie, my ou koorkollega, ek het nie genoeg woorde om dankie te sê vir alles wat ek by jou geleer het in die 6 jaar wat ek saam met jou gewerk het nie. Buurman, jou grappies, stories, skrikmak en lekker lag sal ek nooit vergeet nie. Dankie vir wat jy in die koor gesit het, vir elke opwarming en begeleiding. Ons gaan jou so baie mis en kom kuier. Asseblief, geniet die nuwe seisoen in jou lewe. Ek bid Jeremia 29 vers 11 vir jou toe. Ek sal gaan lees wat dit is. Ek weet wat ek vir jou beplan, voorspoed en nie teëspoed nie. Okay, dit is wat Jeremia 29 vers 11 sê. Jannie. Alandrey, een van die joggies wat voor my gesit het in die klas. Meneer, mag aftrede baie geseënd wees. Baie geluk op 'n ongelooflike loopbaan. Raad en advies het ek nie om te deel nie, maar ek wil wel sê, rus, meneer verdien dit. Jou impak was massief. En dan, heel laaste, Cassie, jy is 'n inspireerder. Jou gawes, menswees, stories maak jou 'n mens wat seën bring. Dankie, ek het baie respek vir jou. Mariet, ek waardeer dit. Baie dankie, kollegas. Kom ons kyk wat het ek in die boksie gekry. So kom toe alles en almal nou klaar gesê, toe sê my kollega wat die koorleier is, wat voor die koor staan en arm swaai, wat ek vir 21 jaar gedoen het. Toe sê sy kom toe nou met hierdie aan. En nou weet julle wat het ek gesê as ek geskik het. Sy sê, ek wil net vir jou sê, hier's jou doos. En heel eerste, wat gee meneer Lot vir my in my hand? Julle sal nooit raai nie. Ek gaan nou vanaand ek paai vir aandete, hoor. Ja, nee, ek gaan my paadjie chicken and mushroom. Ek gaan my paadjie eet en dan staan daar baie op. Goodbye, Mr. Pie. Dis oulik. Oh, en dit het ek gekry van my onderhoof, my kollega Rian Olivier. Nou, ek dink kom ons doen dadelik die dingetjie voordat ons enigstens verder gaan. Ons moet daarom nou uit my twaksak, né? Right, en kyk wat het ek te spesiaal gaan koop, want ek het geweet hier's 'n pypie. Ek het die pypie gesien wat Holland House Golden Cavendish Pipe Tobacco Cherry. Ek hou nogal van die kersie. Ek steek gou die pypie aan. Dan kan julle dan nou sien of die pypie werk. Right. Steek hom aan. Maar kom ons, ek dink ons moet, ek laai hom, stop hom gou-gou, en dan gaan ek eers gou-gou deur die res van die geskenkies, en dan aan die einde dan sal ek tereg laat geskied aan die kanaaltjie wat sê uit my twaksak. Maar hy is nou lekker gestop. As ek hom daar sit met die vierhoutjies, gaan dit nou doen. Ek sien uit daarna. Right, en Dit is nou 'n bietjie anders. Lekker rus, meneer Carstens. Ons gaan jou mis, uitroeptekens. OK. Dit is nou. O, ek wil net vir julle wys wat het hulle gedoen. Hulle het die boks geplak met koormusiek. Dit kom van die koor af. Onder andere in die musiek wat ons gesing het. En fotootjies wat ons vanoggend geneem het, totaal verras. So gou-gou uitgedruk en geplak. En daar's 'n koorprogram onder andere wat ons gesing het. En die musiek wat ons toegedoen het was Tafelgebed, You Are the New Day, Everything I Do It For You, Nkosi Sikelele iAfrika, Huisie by die See, en dan staan, oh, in A Rhythm of Life, en dan staan daar onder andere begeleier Christian Carstens. Dis wat ek gedoen het die laaste 13 jaar. Maar goed, en dan is alles mooi saggies verpak in musiekpapier wat hulle versnipper het. Dis darm fotostaat, dis nie regte musiekpapier nie, maar kom ons kyk wat is hier in. O, hier is 'n mooi koevertjie en 'n mooi kaartjie. Brighter days ahead. Liefste Cassie, woorde is nie genoeg om dankie te sê nie. Ons gaan jou onbeskryflik baie mis. Mag dit goed gaan met jou welverdiende aftrede. Lekker is die Dream Team. Dit is die mense wat saam met my by die koor betrokke was. Annemie Nel, Jannie Venter en natuurlik die nimmerlike self kollega wat by my oorgeneem het, Hannelie Lots. Ja, baie dankie. Kom ons kyk. O, chippies. Ha! Gemmerkoekies waarvan ek baie hou. Karamel, o nee, karamel choc chips. O, sjokolade. Dit is 'n goeie een. En nog 'n sjokoladetjie. Nog chippies, smoked beef chippies. Nou ek gaan chippies eet. Ek sien nou al daar gaan my CrossFit lyfie. Ou favorite. Ooh, hier's nog chips. Hier's nog chips. Julle het nou omtrent my bederf. Ooh, 'n groot Kit Kat. Ek hou nogal baie van Kit Kat. Kit Kat is my groot favorite. Nog 'n chokkie. Wat is die? Nog 'n chokkie. Ha. Ah, Arrow. Mense, ek kan nie nog chocolates. Ooh, ek gaan eet laat die biesies bewe. En oaties, lekker koekies nog, oaties koekies. Ja, mense. Wat het julle aangevang? Sjokolade, crunchies. Nog 'n Coke. O my herder. Ek dink ek sal vir CrossFit moet goodbye sê. Of ek sal baie erg moet CrossFit om van al hierdie lekkernye weer uit te werk. En ek gaan kyk nog. Mense, julle laat my lag. Oh. Ek is seker dit is biltong of droë wors hierdie. Ek moet dadelik kyk. Droë wors. Hulle weet ek hou van droë wors en biltong. Trek daaroor. Dit gaan baie lekker wees. Ja. Coke. Nog 'n Kit Kat. Kan nie wees. Ah. Ah. Ja. Nou mense, o heerlikheid. Hier kom die 5de bottel Coke uit. En dit is lekker. Hier is nog. Dit kan nie wees nie. Ek het nou net niks mis nie. Heerlikheid. Julle het my nou omtrent bederf. Ek moet net seker maak dat ek net nie nog iets mis nie. Ja, lyk vir my dit is, nou ek sal vir jou sê, hier gaan ek tot agter my kiewe soet wees. En ek gaan lekker koud drink. Kyk, dis ongesond en lekker. Lekker. Soos 'n cracker. Kollegas, baie dankie. Dis fantasties. Julle laat my baie spesiaal voel en ek waardeer dit. Kom. Ons gaan nou die nuwe pypie toets. Is nie lekker om afskeid te neem nie, maar julle maak die afskeid ligter. Waardeer dit. Dis baie lief vir julle, hoor. Nou, net om die saak mooi af te rond, my ou sustertjie het op vervroegde pensioen gegaan. Sy het besluit op 55 sy gaan ook nou die skoollewe vaarwel toeroep, so sy tree ook môre af in Calvinia en dan gaan sy nou Moreesburg toe waar sy en my broertjie groot geword het. Hulle is heel wat jonger as ek. So sy gaan terug huis toe, na pa ma se huis. En ja, ons kinders sal weer op 'n stadium later in die jaar sal ons 'n bietjie weer saam kuier. So, sussie, jy moet ook lekker aftree. My boetie het spesiaal vanuit die Parel gereis om môre by haar te wees. Haar laaste dag. En so die laaste goedjies help dit help trek. In elk geval. So, kom ons steek aan. Voel of hierdie pypie 'n lekker rookie kan vat. Wag, nou alweer hier vier rookjes. Toe maar, ons steek ordentlik aan. Ons sal dit ordentlik doen. Mense, geniet die winter en geniet die vakansie. Mooi loop. Totsiens.